dat ons as die kinders hier kan wees, en dankie dat U net goed is. Ons kom maak net weer vast in ons harte vanavond. U is net goed, en daar is geen duister en geen sleg in U. Niks, U is net goed. Kom maak het vast vanavond, Vader. Dankie dat ons nabij kan wees. Dankie dat U liefde vanavond se diens sal deurdrink. Dankie dat alles vanavond gebou sal wees op U liefde, en in U liefde sal ons vry wees, en sal ons gekoester wees, omdat U nabij ons is. So mag vanavond U koninkryk laat kom, mag U naam verheerlik word, en mag U wil geskied, soos in die hemel, so ook hier vanavond, in hierdie kerk, in Jesus se naam. Amen. Laat kom maar sit. Goeienaand julle. Is julle blij om hier te wees? Eerste dinge, belangrijkste dinge, is die enige maas in hierdie vertrek. Definitief is die maas, daar is tenminste twee, is die nog? Mandy is hier. Okay, great. So is dit nie moedersdag vandag nie? Ek moet dadelik bely, okay? Ek het nog nie my maag bel. Ek bely, ek gaan tussen die dienste al definitief bel. Dis hoe dit gaan as jy 3 keer preek op 'n Sondag, okay? Geen verskonings nie, ek sê maar net. So kan al die maas gaan staan, asseblief. Al die maas, Mandy, dankie. Ons het dit oor daar soek gemaak. Ons het dit volgende ook gesê, ek dink nie ons besef hoe awesome maas regtig is nie. Maas kan aanhou staan, asseblief. Kan julle nog staan? Staan nog so rukkie. Staan nog so rukkie, asseblief. My vrou is 'n ma van 3, amper 4, ek weet nie of julle weet nie. Ons is weer swanger. Okay. En ek het altyd geweet my ma is amazing. Maar nou vandat ek kinders het, besef ek, dit is nie eens 'n passie oor wat sy regtig is nie. Okay, so ons eer vanavond al die ma's. Okay, ma's, as jy nog nie ma gebel het, is ek nie. Bel haar 2 keer vanavond. Okay, so kan ek sommer net vir die ma's bid. Kan ek dit doen? Okay. Vader, dankie dat U die goeie idee gehad het om vir ons ma's te gee. En ons bid sommer net dat julle sal bless met die oorvloed en met die volheid. Dankie dat U nabij hulle sal wees. Dankie vir die guns oor hulle. Dankie vir beskerming om hulle. Mag hulle U tasbaar op en nuut 'n nuwe diepte ervaar. In Jesus se naam. Amen. Great stuff, ek gaan my baadjie trek. Great toets. Ok, ek gaan met 'n story begin. Sê gou, wie was laas week hier, toe Gabriel gepraat het? Ok, wie het gedink, kom ons wees gou eerlik, wie het gedink dit was bietjie hard? Ok, great, dit was hard. Wie het gedink dit was alright, laat het hard was? Ok, great. So ek wil net gou iets sê, ok, wie het al gehoor van relatiewe waarheid? Wat is al baie hoor by mense wat skepties is oor die geloof van Christendom, dat hulle praat oor relatiewe waarheid. Relatiewe waarheid beteken, elkeen besluit wat sy eie waarheid is. En dit is jou waarheid, dit is waarmee jy loop, en vir jou is dit reg. Die probleem met dit is, dat God sê in Johannes, sy waarheid maak ons vry. So die oomblik as ons van dit af weg beweeg, en jy maak jou eie waarheid, gaan jy nooit regtig kan vry wees. Het jy al ooit aan gedink? So die oomblik as jy skrif lees, en jy sit 'n maar by, en sit jou interpretatie by, dan is jy besig, jou moontlik om jou eie waarheid te skep. En dan beweeg jy weg van vryheid af. Het jy al ooit oor dit gedink? Dis ook om die vyand relatiewe waarheid inbring deesdae, want hy wil ons weggeef van vryheid af, weggeef van wat die kruis en die opstanding van Jesus Christus beteken vir ons. En daarom is ons super opgewonde oor hierdie verhoudingsreeks, okay? So, vanavond dink ek, gaan nie baie sagter wees as laas week nie. Maar soos ek gebid het, wil ek bid ek dat die liefde van Christus die ondertoon sal wees van alles wat hier gesê word. Klink dit nou 'n goeie plan? Ek stem saam. So, as daar goed gesê word, ter enige tyd, op enige plek, van 'n pastoor of leier, of enigiets christelik af, en dit, jy hou nie van dit nie, of het stem jy saam met jou nie, of jy dink, dit is nie die waarheid nie, is daar twee plekke waar die fout lê. Of by jou hart,
of het is bij die ouwe wat sê. So goeie plan is om te gaan naar huis toe en sê, Here, onderzoek my hart, en als iets fout is, sal ek het al met u recht maak. As jy nie iets fout is nie, kom verander, dan is die fout bij die andere plek, dan staan ek op die waarheid wat ek ken van u. Ok, moet nie net goed gaan versprei en sê, hierdie het nonsens gepraat, moet nie na hom geluister nie. Ok, onderzoek jou hart eerste. Ok, en dit is een goeie les om te leer, vir wanneer jy in die huwelik kom, vooral vir die mans, want jou vrou is altijd reg. Ok, goeie les om te leer. Nee, maas. Ok. Ok, vinnig. Ek wil eerst met die volgende en letterlijk een minuut doen. Julle moet gaan opstaan. Sê hier van my af en daar pilare achter is die middel. Ok. Al die ouwens moet hierdie kant sit. Al die dames moet die kant sit. Vinnig, een minuut. Skuif gauw, asjeblief. Vinnig, blitsig. Oké, okay, kom ons maak net so, dat hier tenminste twee stoele skeiding tussen julle is. Dis nie ouens en die meisies. Net twee stoele. Oké, okay, as ek nou ongemaklike veroorsaak, yes. Oké, okay, great. Oké, okay, ek sien geen meisies wat dink hulle is ouens nie, en geen ouens wat dink hulle is meisies nie. Oké, okay, ons doen nie te sleg in hierdie kaart nie. Nie vir my voeties nie om die boon nie. Oké, okay, het ek van gesê. Oké, okay, ek gaan met een story begin. Is julle reg vir een story? En dan gaan een vraag vir na die story, so julle gaan moet antwoord, een paar vraag, oké. Okay. Daar was een dag, way back, een baie ryk skaapboer. En die skaapboer het baie skape gehad, baie vee gehad, en groot plaas, hy was regtig wel af. En op sy plaas het 'n arm man gebly, wat baie arm was. Hy het vir die rykman gewerk, en hy het sy gesin gehad, sy klein huisie, en hy het een ooi lammetjie gehad. Een ooi lammetjie. En die ooi lammetjie was vir hom soos 'n dogter. Die ooi lammetjie het op sy skoot geslaap, het uit sy bord uit geëet, dit was vir hom regtig soos 'n dogter, sy enigste ooi lammetjie. En een dag toe kom, kuier daar mense by die rykman, en die rykman kon nie goed genoeg skaap kry om te slag vir die ete nie, en hy sien toe die ooilammetjie van die arme man, en hy vat die ooilammetjie, en hy slag die ooilammetjie en eet aandete. Ok, hier is die paar vraag. Hoe dink julle het die arme man gevoel, die hand op te steek? Hoe dink julle die arme man gevoel? Kom ons vraag ou, wie dink hoe die arme man gevoel? Enig iemand. Het is nie een strik vraag nie, Christie. Stikkend, dis soos sy dogter gewees. Nee. Kyk, een van die meisies, wat denk julle moet met die ryk man gebeur, die ryk boer? Wat denk julle? Karleen, wat moet met die ryk boer gebeur? Hy moet tenminste een paar lammetjies teruggee, goeie antwoord, nog, wat moet nog gebeur? Stefanie? Hy moet jammer sê, tenminste jammer sê, ok? Een man, wat moet nog gebeur? Skiet om! Ok, jy is by die kerk, Wesley. Ok, skiet om, kom ons, definitief is die doodstraf een optie. Ok, kom ons sê dit. Is daar nog iets, wat nog moet gebeur? Sê weer? Eindelijk niks nie. Ok. Oom antwoord te goed. Maar dit is waar. Dit is waar. Ok, as jy die Bybel sê het, jy sê die kabel is belaglik hier. As jy die Bybel sê het, 2 Samuel 12. Dit gaan op die bord ook wees, Jack, dankie. O, wacht, voor ons gaan. Sê die eerste slide op, Jack. Jack. Dankie. So vanavond die preektitel, iemand krap in my slaai. Ok, dit gaan oor verhoudings, verhoudings. Ok, 2 Samuel 12.
Jy kan saam my bord ook lees, my spasering is uit. Sorry, kan ek van die ouwer geslag wat daar nie recht krij nie. Nog nie. Van vers 1 af. Daarom het die Here Nathan na David gestuur. Toe hy by hom inkom, sê hy vir hom, daar was twee manne in een sekere stad. Die een was rijk en die ander arm. Wat, dit klink bekend. Die rijke het een groot menigte klein vee en beeste gehad. Maar die arme het glad niks gehad nie, behalwe een klein ooilammetjie, wat hy gekoop en in die lewe gehou het, en wat by hom en saam met sy kinders groot geword het. Dit het van sy stukkie brood geëet, en het sy beker gedrink, en in sy skoot geslaap. En dit was vir hom soos sy dogter. Sorry, jylle, ek het gekrip. Dis nie my story nie. En toe daar besoek kom met die rykman, het hy ontsien om van sy klein vee of beeste te neem, om vir die reisiger wat by hom gekom het, iets te berei. Daarom het hy die ooilam van die man, van die arme man geneem, en het berei vir die man wat by hom gekom het. En David het baie kwaad geword vir die man, en aan Nathan gesê, so waar is die hele leef, die man wat het gedoen het, moet sterwe. Well done, Wesley. En die ooilam moet hy viervoudig teruggee, omdat hy hierdie ding gedoen het, en geen ontferming geken het nie. Toe sê Nathan vir David, U is die man. So sê die Here, die God van Israel, ek het jou as koning gesalf voor Israel, en ek het jou gered uit die hand van Saul, en ek het die huis van jou Heer aan jou gegee, en die vrouwe van jou Heer in jou skoot, en ek het die huis van Israel en Juda aan jou gegee, en as dit te min was, sou ek jou nog meer sulke dinge daarby wil voeg. Waarom het jy die woord van die Here veracht deur te doen wat verkeerd was in sy oë? Uria die Hittiet het jy met die swaard verslaan, en sy vrou het jy vir jou as vrou geneem, nadat jy hom deur die swaard van die kinders van Ammon vermoor het. Het David een ooilammetjie geslag? Het hy? Verstaan jy die vergelyking? So hier is een vraag, hoeveel van ons het al ooilammetjies geslag? Kom ons begin by die manne. Jy hoef nie te antwoord nie. Antwoord by jouself. Hoeveel van ons het al ooilammetjies geslag? En dames, hoeveel van julle was al ooilammetjies wat geslag was? En het lyk duidelik dat het een ernstige story is. Want David sê, hy man moet sterwe. En hy moet viervoudig teruggee wat hy gesteel het. En as mens daarin dink, is dit nie eens net, het ek net voor ek dit sê, kan ons gaan vanavond bykie reg het praat, as jy daar reg vir dit. Soos ek gaan die woord seks een paar keer gebruik. Right. En die woord masturbasie gaan ek een paar keer gebruik. Is jy oké met dit? Oké. Het is teken. Wees blij dit kom van een getrouwde man af. Maak het nie vir my makkeliker nie, maar sal vir julle makkeliker maak. Oké. So dit gaan nie net, oorlammetjie slag gaan nie net oor die seksdaad nie. Oké. Na die dag, toe het hulle van die pik af skokkende statistieke gestuur, dat hulle, toe hulle op die internet systeem kyk, die pornografie bijvoorbeeld, by die dameskoshuise meer as by die manskoshuise. So ooilammetjie slag, en deur is daar al twee kante toe, lyk het my. En dit waar het begin, jylle, en dit waar ons verand van gesels, en ons vertrou regtig dat die Here groot vryheid in ons almal se harte sal bring. Want dit is waarvoor hy vir sy seun gestuur het, dat ons kan vry wees. Want vryheid beteken, ons is vry om naby aan hom te wees. So ek lees hierdie ding na die dag, hoor gij. Last sê, ek wil dit hee. Volgende slide, asseblief, Jack. Last sê, ek wil dit hee. Entitlement sê, ek verdien dit. En hoogmoed sê, ek kan dit hanteer. Die grootste leens waarin jy kan trap. Begin by ek, die desire. Ek wil dit hee. Tweede een deception. Jy word mislei, ek verdien dit. En die derde een, wat dood is, wat oor die dood toe gaan, ek kan dit hanteer. En ons gaan net nou een story hoor van, hoe ver dit gaan, as jy in hierdie kant, in hierdie goed begin ingaan. So, een prentjie wat ek julle graag wil wys, Jack, is een bietjie van een ribhof. Oké, okay, kom ons gaan een hoofstuk terug in Samuel
En dan kyk ons wat David gedoen het, want dit David is een perfecte voorbeeld van wat in ons levens gebeur, mans en vrouwens. Alright. 2 Samuel 11 vers 1. En na die verloop van die jaar, teen die tyd dat die konings uittrek, stuur David Joab en sy dienaar saam met hom uit en die hele Israel. En hulle het die land van die kinders van Ammon verniel en Rabba beleer, terwyl David in Jerusalem gebly het. So kom ons stop het geraak. In die tyd wat konings uittrek, was David koning? Ja. So hoekom het David nie uitgetrek as hy koning was nie? So hy was passief. David het passief by die huis gebly. Ok, vers 2. En teen die aand toe David van sy bed opgestaan het, en op die dak van die paleis gewandel het, sien hy van die dak af 'n vrou wat besig was om 'n bad te neem, en die vrou was baie mooi van aansien. Ok, hoor gou. Hoekom dink julle David teen die aand nog op sy bed gelê? Hy was nie diep in passiwiteit. Dis waar sy grootste probleme begin het. Ok, waar gebeur hierdie goed, hierdie probleme vir ons meeste van die tyd? Wanneer jy passief is, nie in jou roeping wandel nie, soos David, en jy lê op jou bed, en jy is verveeld, dan gebeur hierdie dinge. En meestal in vakansies, is dit nie so nie? Wanneer jy dink jy kan rus, jy is by die huis, op vakansie, jy doen nie veel nie, jy is passief, dan raak het ekstra moeilik. Vers 3. En David het onderzoek laat doen na die vrou, en hulle het gesê, is dit nie Batseba, die dogter van Eliam, die vrou van Uria, die Hittiet nie? Uria was een van David het mighty men, ok, hy was nummer 4 van die 30, so terloops. Daarom het David boodskappers, stuur David boodskappers en laat haar haal, en toe sy by hom inkom het hy met haar gemeenskap gehad, terwyl sy haar juist van haar onreinheid gereinig het. Daarna het sy na haar huis teruggegaan, en vrou het swanger geword en gestuur om David te laat weet, ek is swanger. Ok, ek kan vergelyk met David in die laaste vers, ok, voel vir my, as ek vir my vrou kyk, word sy swanger. Ok, David het nie baie keer nodig gehad, toes Batseba swanger. Ok. Is a blessing, kom ons sê dit is a blessing, want ek het baie vriende wat nie kan kinders kry nie, alright. So kom ons kyk net gauw, so dit was al te erg, kom ons kry gefokus, kom ons trek net gauw, skets net gauw die prentjie. Ok, David, stap nie sy roeping nie, toe konings uittrek, toe bly die koning by die huis. Hy lê op sy bed, hy is passief. Hy loop op die dak en hy kyk wat hy nie moet kyk nie. Okay? En ek dink, hulle sê nie hoe lang hy gekyk het nie, maar vermoed, hy het te lang gekyk. Toe bedink hy dit vir te lang. Toe laat hy haar haal, kan homself nie beheer nie, toe het hulle gemeenskap, toe word hy swanger. Het nie daar gestop nie, dit. Toe laat hy Uria kom, toe laat hy dit opkaver en sê vir Uria, geslaap vanavond by jou vrou, laat Uria en allemaal dink, dis Uria se kind. Toe weier Uria, toe sê hy, die goeie soldaat van David wat hy is, hoe kan ek by my vrou lê as my mere vechters op die slagveld is? Toe stuur David hom terug, laat hom in die voorste linie sit, Uria word doodgemaak. Toe probeer hy opkaver nog meer, leen op leen op leen, want dis hoe dit gaan, as ons nie moeilikheid is. Ons lieg, ons is nie net egbreeksters nie, ons is nie net passief nie, ons moet leens vertel, ons moet self opkaver, partykeer moet ons moord pleeg. So sonde, wat ons net nog gaan hoor, bly nie waar het begin nie. Sonde eskaleer, dit groei, dit neem toe, dit sneeubal. Dit begin by iets kleins, en as jy weer kyk, dan is dit so groot, jy weet nie wat om daarmee te maak nie. Is dit die waarheid? Absoluut. Ok, volgende prentjie, Jack. Jy lyk 'n bietjie puzzled, sê ok, nee, ek is in stukke. Kom ons praat gou 'n bietjie oor die huwelik. OK? Wie is hier wat al getroud is? Is nie baie nie, so 'n paartjies. OK? Wie wil graag eendag trou? OK, kom ons droom om wie wil glad nie trou nie. OK? Dis legit, Paulus het ook so gesê. Is alright. Wie wil eendag as jy getroud is, 'n suksesvol huwelik hê? Met ander woorde, nie skei nie. Weet jylle nie, jy al ooit al gedink, allemaal met wie ek een pad stap voor hulle trou, voel soos jy nou voel. En nog steeds kei meer as 50% van hulle. So my vraag is, hoekom as ons weet wat die statistieke is, hoekom is ons nie proactief om dinge te verander dat ons huwelike kan hou nie?
Hoekom denk ons, dinge gaan anders wees, maar doen het nog steeds alles dieselfde as wat die wereld doen? Het is skokkend julle, dat in die kerk lyk dinge dieselfde as in die wereld. Terwyl om heilig te wees, beteken om anders te wees. En God sê, wees heilig, want ek is heilig. So hier moet iets begin verander, laat ons anders lyk as die wereld. Anders is ons soos die wereld. En miskien kom die wereld nie na ons gemeentes toe of in ons geloof in nie, want ons lyk nie soos hulle. Hulle dink, daar is niks anders nie. Hulle dink hulle is okay. Ek weet, ek praat hard, ek is lief vir julle. Okay, liefde is die ondertoon, onthou dit. Alright. So waar kom die huwelik vandaan? Wie die huwelik geskape? Ekskuus? God, 100% vir jou. Jy mag nog een foto neem, later. Okay, so, terloops. Satan kan niks skape nie. Hy kan nie iets uit niks uit maak nie. Hy het nie die ability nie. Okay. God maak, God het alles geskape, die vijand vat dit, en hy maak het lelik en goedkoop, en niks waard nie. Hy vat die waarde weg. Dieselfde met die huwelik. God het heeltemal heilig geskape, en die vijand het gekom, en het kom goedkoop, en niks waard gemaak nie. Okay. So waarop wys die huwelik? Huwelik is een parallel van een verbond. Okay. Die huwelik is een verbond wat jy skape, wat jy ingaan, wanneer jy trou. So wanneer jy een Christen is, dan het jy verbond met God. En daai verbond kan ons prakties en fysies sien met ons verbond met 'n vrou. Dis hoekom God het gemaak het, dat ons verstaan hoe waardevol 'n verbond is, hoe die terme van 'n verbond werk, dan kan ons makkeliker met hom in verbond wees. Okay, nou, vandag in die wereld is wat het nou is, is die verbond wat ons prakties sien soveel waard. Daarom sukkel ons met hierdie verbond, want die vijand het hierdie kom breek. Daarom moet ons so hard werk en bid om hierdie te herstel. Ernstig. So as jy nog een goeie huwelik wil hê, waar begin dit? Begin vandag. Dit gaan nie begin wanneer jy trou nie. Die saad wat jy vandag in die grond sit, gaan eendag in jou huwelik goeie vrug dra. Soos, en ons gaan nou een bietjie oor dit gesels, maar die ek en my vrou ontmoet, einde 2009. Okay, toe daar iets begin, in ons, tis in ons begin gebeur, het sê van, wow, ek wil nie my sê nie. Toe sê, maar sy wil nie ouwe hê nie. Toe ons kruid, ons kan vriende wees. Okay, toe ons vriende in groepen gekeier, mekaar hier en daar gesien, en toe begin die Here met ons praat, dat hy wil hê ons moet trou. Okay, ons het mooi gehoor, en toe sê ek van, okay, is fijn, ons kan hierdie ding pursue, maar ek wil net vir jou sê, ek ken myself. Die oomblik as ek jou gaan soen, gaan dit nie my soen bly nie. Ek ken myself, ek moet jou beskerm, ek is een man. So ek gaan jou nie soen nie. Sê self, jy hoef my nie te soen nie, ons kan daai los. Hoekom het ek dit gedoen? Ek ken myself, julle. Ek is een man, ek is nie... Okay, kom ons los dit nou. Okay, volwaardige man. Okay, nou nog. Okay, so... Ons eerste soen was voor die kansel. Hoekom het ons daai saakie geplant? Want ons dra nou nog die oes van dit in ons huwelik en in ons kinders. Dis hoe ver die oes gaan van die saad wat jy nou plant. So ons moet mooi dink die besluite wat ons neem nou, want dis die saad wat jy plant vir die toekoms. En dit gaan jou huwelik beïnvloed. Okay, volgende prentjie. Wil jy bykie lepel? Ek is bang ek steek jou. Sken daai goed, nie? Daai gaan twee kante toe, hoor gou. Daai gaan twee kante toe. Daar is van die mans wat achter te veel meisjes in ruil hee. En daar is van die meisjes wat te veel ouwens achter hulle ruil laat lee. Ok, hoor mooi. Hoor mooi. Ons praat gou oor seks. Is dit ok as ons oor dit praat? Dankie toch. Ek lees die ding vanoggend. Vergeet van trou, doen het nou. Kyk gou die volgende prentjie, Jack. Dis 'n aksie wat hierdie week sou gewees het. Hierdie week. Ek het die kosse se name uitgehaal. Okay, vir hulle eie onthaalwe. So hulle sê, vergeet van die huwelik, kom ons doen het nou. Vergeet van trou, kom ons doen het nou. Is dit nie skrikwekkend nie? Dit is wat aangaan in ons samelewing, julle.
Gelukkig in die koshuis waar ons betrokken is, het van die solid manne waar was kapsie gemaakt teen dit, en hulle het reg gekry dat hulle die thema verander. So waar kom seks vandaan? Het die vijand het geskape? Dankie, toch hy het nie. Okay, God het seks geskape, nee. Stem ons allemaal saam, God het seks geskape, het hy het mooi geskape, waardevol, heilig, nie goedkoop nie. Okay. So hoekom het hy seks geskape? Seks tussen een man en een vrou in die huwelik wys op hoe intiem ons met God moet wees in die verhouding. Dis waarvoor het geskape is. Nou vandag is seks so goedkoop en makkelijk, ons het nie idee hoe om nabij saam met God te loop nie. Ons het nie 'n klou nie. En ons persepsie is, vooral as jy nog getrouwd is nie, is seks so sleg, want jy moet die hele tyd abstain, dat ons weet nie lekker hoe om intiem met God te wees nie. So waar moet seks herstel word? Hier. Ons moet toelaat dat God het hier herstel, want dan gaan ons opreg met hom in verhouding kan wees. Is julle met my? En as het by seks kom, hoor gou, ons kan nie oor die okkulte praat nie. Die vijand gebruik die seksuele om Godse mense vast te bind. Kijk, ek het 'n vriend, kom ons noem hom Ben. Okay. Ons het lekker pad gestap, hy was solid gewees, en toe relaps hy, eerhand is hy in 'n klap, ek weet nie waar hy is nie, die ouwens raak so weg as hulle stout word weer. Okay? Mens weet iets moeilikheid. Hy is in 'n klap, en hy kry meisie daar, hulle gaan haar voorstel toe, hulle slaap saam, in die middel van die nacht staan hy op om badkamer toe te gaan. En toe hy terugkom, hy loop die sitkamer, toe lê daar 'n voodoo doll wat net soos hy lyk. Toe weet hy, hierdie meisie is nie kulte besig, sy het hom in, weet nie, white magic of whatever, om by haar te kom slaap. En het nooit vir iemand vertel van dit nie, maar daai ding het hom so vasgetrek, hy was nie diep in die seksuele goed, vir heavy lang, en toe een dag toe hy net nie meer kan nie, toe hy heilige gees bykie prikkel in sy hart, toe kom hy na my toe te vertel hom dit, en ons deurbid dit, en net so het is hy los van hy goed. Net omdat hy dit in die lig gebring het, want dis waar die krag lê. As jy dit in die lig bring, dan verloor die duister, die hou vas oor dit. So weet maar, okay, as jy in enige van so iets betrokke is, en het begin so klein van masturbasie en pornografie af, tot die seksuele goed, en hoor my, ek werk met mense wat seks met hekse, seks met dieren en al hy goed het. Okay, dit is nie taboe, dit is oorals. So as jy in enige van hy betrokke is, moet jy weet, die vijand probeer jou onderkry. Hy wil nie jou nabij God heen nie, onthou dit. Okay, volgende prentjie. Ek kan dit nie meer handle nie, so bly jy maak oop. Okay, soul ties. Soul ties. Wie weet wat is soul tie? Okay, dan so derde van julle. Leviticus 17 sê, vers 11, sê, want die siel van die vlees is in die bloed. Dan sê vers Genesis 34 vers 1, dan staan daar, en Dina, die dogter van Lea, wat sy vir Jakob gebaar het, het uitgegaan om die dogter van die land te leer ken. Toe Sichem, die seun van Hemor, die Heviet, die vors van die land haar sien, het hy haar gegryp en met haar gemeenskap gehad en haar onteer. Met ander woorde, hy het haar verkrag. En sy siel het verkleef geraak aan Dina, die dogter van Jakob, en hy het die dogter lief gehad en naar die hart van die dogter gespreek. So hoor ge, wat gebeur as mens seksueel is? Ken as bloedvermenging. En as Leviticus sê, jou siel is in jou bloed, dan beteken dat as sielsbande. Nou, mens kry die verskillende sterktes sielsbande. Jy kry die sterktes wat in 'n huwelik of 'n seksuele verhouding is. Dan kry jy ligter sielsbande wat is as mens soen en meer goed doen as wat jy moet. Jy kry ligter sielsbande. Dan kry jy 'n vriendskap sielsband wat gesond behoort te wees. Okay, en dan, so dit is van swak sielsbande tot jy kry sterk sielsbande. So ons moet mooi onderskei watter sielsbande in ons lewens is goeies en watter is slegtes. Kan mens 'n sielsband breek? Absoluut. Jesus se bloed is meer as genoeg. Alright. So illustrasie, ek wil dit gou net illustreer.
Het is nou moeilijk. Ek moet ouwens gebruik. Chris, Johan, Dewald, David. Waar is nog Kim, David, en Richard? Ek staan jylle twee in die middel. Jylle twee, staan jy een bykie terug. Dankie, Richie. Ach, Chris, die hoef toch aan die kant, asjeblief. Chris is onskuldig, hy het een goeie huwelik. Hulle allemaal is onskuldig, hulle allemaal is onskuldig. So, baie geluk, Johan, jy is die vrou vanavond. Oké. Hy het haar gesny, oké. So, hierdie man en hierdie vrou is in een verhouding. Kom ons, hulle is verloof, maar het is seksuele verhouding. Oké, maar hierdie vrou het dan met hierdie twee mans geslaap in die verlede. So, hier is sielsbande. En hierdie man, geluk julle, het met hierdie twee vrouwens geslaap in die verlede. Oké? So wat bring hierdie twee in hierdie verhouding in terme van sielsbande en baggage? En dan kom hulle nou draal hulle te mekaar ook oor. Is bietjie messed up, is het nie? Nou wonder ons, hoekom is mans baie keer aangetrokken tot mans en vrouwens tot vrouwens? Dis siek julle. Dis wat die vijand doen om ons lewens op te voeter. Thanks al die mans. Ek gaan sit. So sielsbande wat definitief door God geskapen is om mooi en gezond te wees, het die vijand kom goedkoop maak en hy verwoes ons levensberit. Ok, volgende prentjie. Pornografie. Ok. So ons nog gesels, die prentjies is daar om die awkward stiltes te breek, oké. Okay. dit werk. Okay, so ons gaan gesels oor masturbasie en pornografie. Hoekom denk julle masturbeer een mens? Is het selfbevrediging? So is die fout met dit dan dat het oor jouself gaan? Is dit? Stem julle saam. Wie het al ooit goed gevoel na hulle gemasturbeer het? Het toch nooit vir so iemand gehoor nie. Is emotioneel goed gevoel nie. Jy voel altijd sleg, jy voel altijd verwijder van God af. Het is hoe dit gaan. Kijk, pornografie, hulle het ons een toetsing gedoen op die brein. Soos wat heroïne jou verslaaf maak en daar is een dooie kol, letterlijk een dooie kol in jou brein. Pornografie doen dieselfde. Hulle sê pornografie is net so verslaafend soos heroïne. Dis kom dit nie daar bly nie. En ongelukkig, in die huwelik, dis kom dit so distractief is. Mans wat in pornografie verslaaf is, wil hy, hulle vrouwens moet doen wat hulle op die internet sien. En vrouwens is nie vir dit gemaakt nie. En dit breek vrouwens. Dit breek hulle. So definitief moet ons, wat ons in ons koppe laat aangaan, moet ons herstel. Ok? So ek het een vriend wat sê, as die probleem hier begin, moet jy een heining om jou gedagtes bou. En die enigste hekke wat jy insit, is jou oë. So jy bepaal wat in jou grondgebied ingaan. As jou hekkies toe is, dan is jy veilig wat jy denk. Want wat hier aangaan in jou gedagtes, bepaal wat jy gaan doen. So jy moet bepaal waarvoor jy jou hekkies en jou heining oopmaak en toemaak. Jy het dominion hier. Jy het hierdie dominion. God het jou aangestel om hierdie te beskerm. Daarom sê Job, in Job 31 vers 1, sê hy, ek het myself beloof dat ek nooit na 'n jong meisie sal kyk om haar te begeer nie. En het dan verwys hy na hoe hy sy gedagtes beskerm. En die standaard is nogal hoog wat Jesus gestel het, in Matteus 5, wat staan daar, maar ek sê vir julle dat elkeen wat na vrou kyk om haar te begeer, reeds in sy hart met haar egsbreek gepleeg het. Man na vrou kyk, vrou na man kyk, selfe ding. So, mans, ons moet let op waarna ons kyk. Ons het hierdie way back in 2010 toet, okay, toe ek en my beste vriend begin vriende word het, toet ons saam gejenny oor hierdie goed. En ons het die balance beginsel ontdek. Ok, as al mooie meisie gekom het, ons het die ABC gedoen. Ons het gesê, hier kom die aanbod. Meisie,
wat arm is, wat nie geld heeft vir klere nie. Okay, hier kom die aanbod. Nou kan ons kyk, wil ons al bekyk en al bedink, of gaan ons bounce? Weet, A is die aanbod, B, dan kies ons gaan bounce. En ons gaan ons gedagtes rig op wat mooi is, en wat goddelik is. En ons gaan nie al consider nie, ons gaan kies, ons kan gedagtes hê. A, B. Okay, so, selfde vir die meisies, daar ou kom, en hy is fris, of, ek weet nie rarig, waarna kyk meisies nie. Dankie toch. Dan moet jy kies om te bounce. Dit help nie ons bedink dit nie, want het gaan nie net daar bly nie. Want wat jy aangaan is wat jy uitvoer. Right, en geloof my, daar is heel wat ouwens wat met mannelike pornografie sikkel wat na my toe kom, en daar is heel wat meisies wat met vrouwelike pornografie sikkel. Dit is een bykie mest op julle. So ons moet die Here vertrou vir groot deurbraak in dit waarna ons kyk, in dit wat hierbo aangaan. Stem julle saam? Definitief. Okay, kom ons praat oor my gunsteling. Nee, wacht. Sê my gunsteling nie. Verhoudings. Volgende prentjie. O, daar is nie prentjie. Daar is die prentjie. Yes, check out goose. Okay, hoor gemooi. En ek wil rarig gee, julle moet my hart hoor. Okay? My story is nie een story wat mooi begin het nie. Van hoërskool af, universiteit, ek weet jy na school, was ek een jaar Amerika toe, universiteit, ek was in baie verhoudings. En ek het baie meisies seer gemaakt en baie meisies het my hart gebreek. Tot op een stadium wat ek net vir Here gesê het, Here, want daar was nie daai tyd ouens soos ek wat saam met ons op pad gestap het om ons te leer nie. So Here is heavy bevoorreg. Okay, onthou dit. Ons moes ons koppe stamp om die lesse te leer. En ek kom op een tyd, ek sê vir Here, ek gaan nie meer die verhouding doen nie. Want ek kan nie dink dat het u wil is dat ek en ander mense so moet seer kry nie. So ek sla met verhoudings, as ek nie trou nie, is het fine. As ek net vir u het, is ek fine vir die rest van my lewe. Ek het nie geweet wat die Here beplan vir die toekomst nie, maar het was een goeie plek om te wees. Okay. En toe kom Monique, my vrou. En toe stap ons pad. En hoor nou mooi, die feit dat ons gesê het, ons gaan nie soen nie, het het nie die paaiekie tot voor ons getrou het makkelijk gemaakt nie. Dat was partij ander wat ek gedink het, jes meisie, vanavond gaan ek vir jou vastdruk. Prys die Here, daai ander was sy sterk. Aan die ander was het andersom. Dan moes ek hardloop. Okay. Maar hoor nou, ons was regtig committed tot dit. Dat was ander dan, lê ons en kyk 'n fliek. Dan lê ek met my eie kombers, eie kussing, sy met my eie kombers, eie kussing, en dan hou ons het taal in die hande vast. En ek het wel gesê, ons gaan nie swaande vast hou nie, maar dit is te veel vir my. Ons het net swaande vast gehou. Ek het tot die dag wat ons getrou het, al nie van vooraf 'n drukkie gegee nie. Want ek het wel gesê, as ek jou bors het, jy my bors voel, dan gebeur die goed met my lyf. So ons het net kan drukkies gegee, tot die dag wat ons getrou het. Want ek het myself geken. Okay, so daarom is ek baie, baie ernstig oor verhoudings. Okay, daar was 'n slim ou wat gesê het, worldly relationships, as we know it today, is the training ground for divorce. Want hoe lyk dit vandag? Okay, gaan met die jou uit, oor het werk nie, ons maak uit. Gaan met die meisie uit, oor het werk nie, maak uit. Nou kom ons in die huwelik, jaar, twee jaar down the line, oe hier, dit gaan moeilik, het werk nie, ek klim uit. Ons default is om uit te klim. Ons leer nie wat het is om te veg vir het wat reg is nie. En daarom hou ek so baie van 1 Timoteus 5, wat sê, een bejaarde man moet jy nie hard bestraf nie, maar vermaan hom soos 'n vader, jongeres soos broers, bejaarde vrouwe soos moeders, jongeres soos sisters in alle reinheid. Nou, ek weet nie van julle nie, ouwens, ek wil nog nooit my sussie gevry het en meer as dit nie. Wou julle al? Prys die Here. Meisies, ek weet nie of julle al ooit julle broers wou gevry het en whatever nie. Nie? So dink dit hoe sal 'n samelewing lyk as ons mekaar as boeties en sissies sien in alle reinheid. Dan gaan ons by 'n plek om wat ons kan sê, Jesus, Here, dankie vir daai mooi meisie wat u skoonheid dra, ek bless haar. En daar is geen last in dit nie. Dit is die enigste manier ons daar gaan kom. En hoor nou, ek stap van baie mense pad tot verhoudings. En dit is moontlik om 'n tipe van 'n courtship te doen, in alle reinheid, en op die Here te wag vir bevestiging of het jou vrou of jou man is of nie.
is die beste manier. Want die huwelik is eerst een geestelijke instelling, voordat het een vleeslike instelling is. Want God wat gees is, het geskape. So dat help nie, jy bly saam, jy test drive die persoon, en kyk of het gaan werk nie. Het is nie hoe het werk nie, moet uit die gees uit eerst hoor, en dan uit die vlees uit, moet jy beoordeel. Begin in die gees. Het is nie karre nie, jylle. So hoor mooi, oké. Okay? En baie mense wil nie eens meer hoor wat ek te sê het oor verhouding, want ek is radikaal oor dit, maar so moet ek al die gebrokenheid in die wereld sien. Daar is ooral, selfs in die kerk, mense wat stikkend is oor verhoudings. So ons moet iets verander rondom dit. Ons moet iets verander. Eintlik moet ons alles verander rondom dit. As ons het nie gaan verander nie, gaan het nergens verander nie. Het moet hier begin, by jouself en hier by ons. En oor al die goed, dit is ook om ek so ernstig is oor klere draag ook. Ek het al hoeveel keer meisies wat worship lei, huis toe gejaag, en sê, gaan trek ordentlike klere aan, jy kan nie so op die stage wees nie. Want ek weet wat gaan in almal se koppe aan. Ons moet na mekaar se harte ook omsien. As jy met my. So baie keer vra, kom ouens of meisies na my toe, vra of my, so hoe ver is te ver? Okay, is dit hier, kan ek my aan daar sit, of as hy oorkom, hoe ver is te ver, of as ons soen, hoe ver is te ver. En interessant, as ons vir allemaal van julle gaan vra, gaan meeste van julle verskillende antwoorde hê. So miskien vra ons die verkeerde vraag. Miskien moet ons vra, hoe heilig kan ons wees? Is nie beter vraag om te vra nie. Want heiligheid in een verhouding loop net so oor in die huwelik in. So, miskien krap God vandag in jou slaai. Miskien is hy bezig om dinge bykie om ver te gooi. Een paar vrot stikkies, tomaties uithaal, en een paar vars, wat ook al jy van nou in te sit. Miskien is hy bezig om jou slaai uit te sort. Wat jy gesê, Wes? Net een maatje, maar haal het ons nou uit. Ok. So kan ons sê dat allemaal van ons herstel en geneesing nodig het, as het by al die goed kom. Ok, kan ons die Here vertrou vir dit? Uitstekend. Ok, Armand en Minke, julle kan vorentoe kom. So gaan na hulle story luister, en luister mooi, toe maak ek dit na die tijd sê. Luister net mooi. Hallo julle, so ek is Armand, dit is my vrou Kiminke. Ons is hier in die oggenddiens, ons is nou so 2 jaar, 2 en 'n bietjie jaar hier in die kerk. So ja, ons getuienis is eintlik, dit is nogals baie keer verskriklik. As jy vertel van die mense, kyk jy met die verskriklikste oë aan. Maar ja, ek was in 'n huis groot geword waar pornografie 'n algemene ding was. Dit was my pa, my oupa sin en ja, dit was regtig net, dit was nie iets snaaks nie. En daartoe was nog boeke en tapes. Dus ek dink ook, ek weet nie of jy kry met tapes nie, maar was tapes. En so ja, dit was nie 'n snaakse ding in ons huis nie en ek het groot geword met dit en ja, so skool toe gegaan en porn was nie 'n issue, verstaan? Ek het nie gedink dit is iets waar jy nie verslaaf kan wees nie, en so het ek vir Minke ontmoet, en ek het toe, voor ons getrou is, 'n paar keer op haar verneek, en nooit van gesê nie, ek het voor die tyd ook, nooit van gesê dat ek saam met 'n meisie geslaap het, sy was nie my eerste nie, en ek het heeltyd hierdie leens binnen my gehou, en dit het verstaan, heeltyd so gecover, toe gecover, want ek is sterk, ek, mense gaan my judge, dit is verskriklik, en ja, toe is ons getrouwd en toe ongelukkig, omdat ek dit nie in die lig gebring het nie, toe het die laaste gogam vir my totaal en al gegryp. En ja, ek het toe nou op my vrou verneek 'n paar keer en verstaan, dit was op die ergste manier, dit begin by porn, dit was prostitute, dit was verstaan, 'n vriende of 'n meisie wat vol gewerk het, dit was regtig die ergste erg en ek was verskriklik bang om dit te sê, want dit is nie iets wat jy gegil om 'n braaivleis vuur bring, hy hoor die, ja, dit is wat ek doen nie. En so het ek betrokke geraak by die kerk en ek het toe met Gielie gaan praat en met hom my hart gedeel en Gielie het my beloof, hy gaan my keel afsny as ek het weer doen en toe sal iemand wat met my, wat my accountable het, so en net om het in die lig te bring, klaar met Gielie was verskriklik, was vir my erg, maar het lag gehelp en toe sê Gielie vir my, wel, jy moet vir Minke vertel
En dit is verschrikkelijk. En toen vertel ik van Minke, soos die 2 jaar na die tijd, wat ik met Gilly begin journey het, en toen ik van Minke vertel, is verschrikkelijk geweest, want die leens in mijn kop is die hele tijd al van, die kerk gaan me afschrijven, mijn vrienden gaan me afschrijven, mijn vrouw, die belangrijkste, mijn vrouw gaan me afschrijven, ek gaan my hondjies verloor, ek gaan my huis verloor, verstaan? So ja, en ek het toen nou net letterlijk maar geman op en gebid al voor, maar my ergste was om my hart te breek. Ek wou nie hart breek nie, ek het die dag nog van Klaars op af terug gery Potch toe, en ek het die hele tijd gebid en gevra, soos ek het in my leven nog nooit so gebid nie. En soos ek weet, ek is, verstaan, toe sê ek vir die Here, as jy my moet straf, gooi om, verstaan, maar asjeblief, my vrou beskerm met haar hart. Soos ek verstaan, as hy my skei, al die goeders my huis weg, of, my huis vat, ja, of ons huis vat en die honde en alles, maar beskerm met my vrou se hart. En ja, toe sy was, toe nou, so voor ek al vertel het, toe was sy by 'n konferensie, waar vrou ook haar testimony gedeel het raak in dit. En elke keer dan vertel Minke vir almal hoe cool was hierdie vrou se testimony, as ek soos, as jy weet hoe naby hierdie in die huis is, nee. En ja, toe het almal net vir my, die vrou met wie sy, wat die testimony toe gedeel het, sy man, en ek het net gesien hoe veel grace het almal met hierdie man. En ja, toe man ek op en vertel een hand vir Minke, na ek al die messe in die huis weggesteek het, en ek het net vir Gilly laat weet, ek gaan dit doen, as ek dood gaan in my slaap, wat hy weet, sy het my versmoor. Ja, en ek het, ja, vol vertel, en die hoeveelheid grace wat ek van allemaal af ontvang het, het rarig net, is amazing. En ja, soos die, kan ek sê, daai aand het ek vir die eerste keer gesien, wat ware liefde is, en wat liefde in Christus is, en ja, rarig net hoe sy vir my eindelijk, maar sy moet julle eindelijk hoe gedeelte vertel, wat sy als vir my gedoen het, en die pad voorin toe, en wat ek eindelijk het wil sê is, al kry jy skaam, shame probeer jou onderhou, maar shame, verstaan, moet nie bang wees nie, dit is nie die ou wat langs jou sit, wat jy in die hemel gaan kry nie, dit is lerg, dit is jou en Godse pad, dit is nie, as die mense jou judge, so be it, jy gaan vir hulle lag van op hoe af, verstaan, so ja, en dan gaan het al gedeelte van die story vertel. Hallo julle. Okay, so ek was by die Awaken konferensie en 'n vrou het haar testimony gedeel en julle weet baie keer is daar goed wat iemand sê en dit plant net so in jou hart. En daar is goed wat sy gesê het, soos byvoorbeeld as jy in 'n vuur en het geëskaleer. Het
groter geword en groter geword en groter geword. Want as jy daaraan dink, dis eintlik 'n tipe vervulling, 'n tipe intimiteit wat ons soek by die verkeerde plek en dit kan nie vervul nie. Dit kan nie. So ons soek net meer en meer en meer. Terwyl wanneer ons hierdie intimiteit, hierdie ervaring direk by God kry, dan is daar vervulling dadelik daar. Daai leekol, daai holte is vol. Okay, en dan die ander ding is hoe sy onvoorwaardelik hom nog steeds aanvaar het en hom gebid het en hom gesalf het en net so toe alles in die lig is, is haar mond vry. Net so. En dis hoe ons teenoor mekaar moet wees, sonder judgment, moet ons mekaar se foute kan hoor en mekaar kan bid dat ons kan vry wees, werklik kan vry wees. Klink dit nie na 'n goeie plan nie? Klink vir my ook na 'n goeie plan. So hier is die plan. Okay, kyk op, daar is die plan. Okay, 'n 5-stap plan. Stap nummer 1, kom skoon. Jakobus 5 vers 16 sê, bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar, sodat jy gesond kan word en jou gebed herstel kan word. Okay, hoe bely jy? Dis dit by iemand wat jy vertrou en jy sê, Jesus, ek sukkel met hierdie, ek het hierdie aangevang, bid vir my. Okay, jy bring dit in die lig. Johannes 3 van vers 17 of praat van, sodra jy dit goed in die lig bring, dan kan die vijand niks mee doen nie. Jy beweeg uit oordeel uit. Kijk so, stap nummer 1, kom skoon. Stap nummer 2, kry jou oë onder beheer. Die balance beginsel. Okay. Het jy hom, kry jou oë onder beheer. Nummer 3, vernuwe jou gedagtes. Filippense 3 praat van, rig jou gedagtes op dit wat daarbo is. Dit wat mooi en heilig en betroubaar is. En 2 Korintiërs 10 praat van, hoe ons elke gedagte gevangen neem en onderwerp aan Christus Jesus. Vernuwe jou gedagte. Nummer 4, vernietig ou gewoontes, is gewoonlik die moeilike een, gaan dissipline vat, gaan routine vat, het gaan ritmes vat, momentum, sterk besluite. Okay, vernietig jou gewoontes, en dan stap nummer 5, bly skoon. Kijk, ek het rukkie terug gelees van, wat gebeur as jy 'n slang se kop aftrap, die kop bly net so gevaarlik, want die tand het nog die gif in. Ons het op 'n vorige Camp David, net so groot, pofadder gevang, wat op pad was in die saal in, saterdag aand. Ja, saterdag aand. Kap die ring sy kop af, kap die lyfmiddel deur, gooi hom in die vuur, verbrand hom dat daar niks oor is nie. Volgende oggend vat ek 'n tang toe, haal ek sy tande uit, soos daar 'n gif in sy tande, in die sakkies. So hy kan jou nog doodgemaak het. En dis hoe dit gaan met hierdie tipe goed, wanneer jy in oorwinning begin stap, kan mens nie te gemaklik raak nie. Want as jy weet, kyk, trap jy op die dooie kop en dan die moeilikheid. En dis waar daar skrif van Nalko wat sê, hy wat dink het hy staan moet oppas dat hy nie val nie. Kijk, moet sterk bly, afhankelijk bly in Christus Jesus. Klink het nou goeie plan? Hier is die type plan wat jy herhaaldelik in jou leven toepas. Dis nie 'n one time thing nie. En hoor mooi, ons is gees, siel en lichaam. So in die gees, het ons klaar oorwin oor die geeste, nie, oor die bose geeste. So as die gees van last kom, skop jy hom onder sy alie in Jesus naam. Laat hy go. Okay, dan in die vlees, hou ons op met die gewoontes, ons breek die gewoontes, en dan in die sielsdimensie moet ons anders begin dink. Toe sien jy in totale victory kom, in daai drie aspekte, want dis wie jy is, gees, siel en liggaam. Great, is jy met my? Is jy opgewonde oor die vryheid? En oor die volle waarheid, nie relatiewe waarheid nie. So as iets van dit jou offend, okay, moet jy regtig 'n ondersoek instel, is dit iets in jou hart, of wat ek iets stupid gesê. Ek dink nie ek het iets stupid gesê nie, maar dit is seker moontlik, is 'n mens. My vrou glo ook nie alles wat ek sê nie. Meeste van die tyd, glo sy alles wat ek sê. So ons wil regtig prakties wees vanaand, kan ons? Want ons hart, en dis regtig wat ons gevoel het die week wat die Here wil doen, is om seker te maak, almal van ons wat hier sit, kom in ware vryheid. So wat ons gaan doen, of wat ons wil doen, ons weet nog nie regtig hoe nie, is ons wil elkeen 'n geleentheid gee om te bely, as jy iets moet bely. Om iets te sê in die lig te bring, wat nog in die duister is. Vanoggend by die oggenddiens het letterlik al die manne, as die manne en die vrouens geskei, vrouens was nie pastorie, die manne was hier, al die manne het in klein groepe gesit en gebid, en met mekaar gepraat. En dit is wat ons vanavond ook wil hê. Want dit is ons gaan vrykom. Volgende jene, Jack. So as jy met een van hierdie te doen gehad het al, molestasie, verkrachting, homoseksualiteit, seks met hekse of diere, abortie, satanisme.
moet jy seker maak jy bring dit in die lig, want dit is van die grootste goed wat jy die meeste vaspen in jou lewe. Dit is die moeilikste goed om te sê ook, maar dit is die belangrikste om te sê. Hoor julle? Sy moenie dit langer wegsteek nie. Julle sal verbaas wees hoe baie van ons met iets van daai te doen het. Alright. So ek dink om dit maklik te maak, Kilian, is jy naby? Kilian gaan vir ons tokkel op die gitaar. Okay? Vir agtergrond musiek. Wesley gaan hom soek. Dankie Wes. En ek dink ons moet soos wat jy veilig voel, groepies. Nie groot groepe nie, dit gaan te lang vat. Ons het 7 uur nog 'n diens. Klein groepies, 3, 4 of 5 mense by mekaar kom, mense wat jy dalk ken, is 'n goeie plan. En as jy niemand ken nie, dan moet jy bond wees en by iemand vreemd sit. En dan preek ons nie vir mekaar nie, ons vertel nie lang stories nie. Ons noem dit waarmee ons sukkel. Ons gooi dit op die tafel, bring dit in die lig. Ons bid vir mekaar dat ons gesond kan word. Dis hoe hierdie journey gaan begin vanaand, julle. Ons gaan gesond word en ons gaan werk om ons ou gewoontes te vernietig en ons gedagtes te vernuwe. En ek wil regtig jy almal moet op hierdie journey gaan. Want ek is nou al paar dekades op hierdie journey en dit is net amazing om vry te wees en naby God te kan wees. Dis waarvoor hy julle geskaap het. Daar's hulle. Gaan ons dit doen. So identifiseer gou. Beweeg en sit. Kom ons beweeg sommer. Staan gou op en net ouens by ouens en meisies by meisies. Nie gemeng nie. Gaan kyk as ek mos julle geskei het. So kom verby die shame en kom ons hanteer hierdie goeters. En daarna as julle klaar is, kan julle saggies verdaag dat die res nog kan aangaan. Ok, hoor gou, voor julle wegspring, kom ek bid net vir ons. Kom ons sluit gerioe. Vader, dankie dat ons kan weet en kan vasmaak dat U wil ons vry hê, wat U wil ons naby U. En dankie nou vir boldness in elke persoon se hart en vrymoedigheid om uit te bring wat uit moet kom. Dankie dat ons in U lig kan intree, dat die duister kan vlug, dat ons by U kan uitkom, Vader. Dankie vir geleentheid om vry te kom. Ons wil alles op die tafel neergooi, Vader. Dankie dat shame nou verdwyn, dat guilt nou verdwyn in Jesus naam. Dat ons werklik kan vry wees. Mag U wil geskied, mag U naam verheerlik word in Jesus se naam. Amen.